Jakobus 5 verse 1 tot 6. Jakobus waarsku teen ons leefstyl waar goeders en dinge vir ons belangrik is. Waarsku ons daarteer om nie te konsentreer op die goeders en die dinge rondom ons nie, maar om gefokus te wees op wat regtig belangrik is. As ek net vers 5 kan uitlig. Hier op aarde lewe julle in weelde en oorvloed. Julle smil na hartelus, en dit terwyl die slagdag reeds daar is. Daar is reeds 'n uitdaging vir ons. Reeds moet ons besef dat ons tyd hier is maar min. Ons tyd is beperk. Wat maak ons met die lewe hier? Want dit gaan nie oor hierdie lewe alleen nie. Dit gaan ook vir ons oor die ewige lewe. Die slagdag is reeds daar. Die dag van Christus, die koms van Christus, die oordeel is reeds op hande. Wat doen ons daaromtrent? Hoe sien ons dit? Waar staan ons daaromtrent? Gaan dit vir ons net oor hier en nou en vandag? Of moet dit oor meer gaan as vandag? En dis die vraag wat ek myself moet vra vandag. Waaroor gaan die lewe? Gaan dit net oor dit wat ek rondom my het en besit en kan bestuur? Of gaan dit oor dit waaroor ek geen beheer het nie? Dit waarin ek moet vertrou? Dit waarin ek my geloof moet plaas? My volle vertroue in Jesus Christus as verlosser.